'n begrafplaas kan soms 'n baie interessante plek wees om te besoek. Jy mag dalk brokkies van die plaaslike geskiedenis leer deur te lees wat op die grafstene geskryf staan. Jy sal beslis geprikkel word as jy in die Shankill-begraafplaas in Lurgan Ierland op die volgende grafsteen afkom. Daar staan: Margorie McCall Lived once, buried twice. Nou, blijkbaar het hierdie tannie Margorie in 1695 aan 'n koors gesterf. Waarschijnlijk uit vrees dat die koors aansteeklik was, is daar maar 'n kort lijkbaak gehou en is sy terstond begrawe. Aan haar vinger was 'n waardevolle ring wat haar man nie kon afkry nie, aangesien haar vinger so geswel was as gevolg van die koors. Maar dieselfde aand nog, toe het grafskenders die lijk opgegrawe en ook sonder sukses probeer om die ring van haar vinger af te kry. Daarop het hulle besluit om die vinger dan af te sny. En toe die bloed uit haar vinger uitloop, ontwaak Margorie uit haar koma uit en sy sit met eens regop en gil. Nou kan jy die grafskenders kwalik neem as hulle vreesbevange die hasepad gekies het. Ek sou baie vinnig daar weggekom het. Daarop het Margorie uit die graf geklim, haar afgestof en huis toe gestap. En toe sy by die huis aankom, het sy aan die voordeur geklop. Haar man en die kinders het om die tafel gesit en toe sy klop, toe sê haar man vir die kinders: "Weet julle, as dit nie was dat julle ma dood en begrawe is, en dan kon ek sweer dat sy wat daar klop." Nou, dis net hier waar daar verskeie weergawe van die verhaal ontstaan het. In die een weergawe maak die man die deur oop, sien sy dooie vrou voor die deur staan en slaan van die skok dood neer. Dan het Margorie voortgegaan met 'n ander man getrou, kind of wat by hom gehad, en is in 1705 oorlede. In die ander weergawe het haar man nou nie dood gegaan nie, maar hy het oornag grys geword en hulle het saam nog 'n kind gehad voordat sy in 1705 dood is en finaal begrawe is. In nog 'n weergawe het die grafskenders hulle doodgeskrik. In al hierdie verskillende weergawe van die verhaal laat die mens nogal wonder oor hoe eg die verhaal is. Het dit werklik gebeur dat die vrou twee keer begrawe was? Die feit dat weergawe van hierdie verhaal met ander name nou as Margorie in verskeie Europese lande voorkom, daar kan toch nie identiese gevalle wees, soortgelyke gevalle wees, in ander lande soos Nederland, Duitsland, Italië, Skotland, Engeland en Kanada nie. Of kon daar?